Hello, Maud. Welcome by my YouTube channel. My naam is Girl D en hierdie is vir jou. Vandag is ons weer besig met ons helde en skurke reeks. En weet julle wat? Dit is vir my verskriklik confusing. Ek weet nie, is hierdie nou 'n held of is dit 'n skurk? Maar nog meer wonder ek, kan 'n mens dalk al twee wees? Ag, dit is iets moeilik. As ek dink aan myself, dan wonder ek partykeer. As jy eerlik is met jouself, kom ons kyk na hierdie volgende storie en dan gaan ons besluit, kan een persoon altyd wees, 'n held en 'n skurk. Moenie dit misloop nie, maats. Bye. Hierdie is Jakob, wie sy naam later verander het na Israel toe. Jakob was die pa van 12 seuns. Hulle het die 12 stamme van Israel geword. Jakob het 'n tweeling boetie gehad en sy naam was Esau. Selfs toe Jakob en Esau nog in hulle ma se maag was, het hulle al beklei. Soos wat die seuns groot geword het, het Esau meer daarvan gehou om buite te wees en te gaan jag. En Jakob het baie meer daarvan gehou om by die huis te bly en kos te maak saam met sy ma. Hulle pa se naam was Isak en hy was baie lief vir Esau omdat hy gehou het van al die lekker bokvleis wat Esau altyd gejag het. Maar Rebekka, hulle ma, was weer baie meer lief vir Jakob gewees. Esau het 'n geboortereg gehad. Dit net omdat hy eerste gebore was. Dit beteken hy sou spesiale dinge kry en kon meer goed doen en sy pa sou hom geseën het net voor hy dood is. Eendag was Jakob besig om lensies op te maak toe Esau by die huis kom en hy was doodhonger. Jakob het gesê hy kon van die kos kry as Esau sy geboortereg aan hom sou gee. Esau was so honger, hy het dadelik ingestem. Later het Isak hulle pa baie oud geraak en hy wou vir Esau 'n seën uitspreek voordat hy doodgaan. Isak se seën wat hy wou uitspreek was baie baie belangrik en Rebekka wou gehad het dat Jakob daardie seën moes kry en nie Esau nie. Sy het vir Jakob gesê om te maak asof hy Esau is en dan na Isak toe te gaan om die seën te gaan kry. Isak was besig om blind te raak, so hy het geglo dat Jakob toe al die tyd Esau was. Hy het die seën oor Jakob uitgespreek. Esau het toe na sy pa toe gegaan om die seën te kry, maar Isak het dit klaar vir Jakob gegee. Dit het gemaak dat Esau vir Jakob gehaat het en hy wou hom doodmaak. Rebekka het dit gehoor en vir Jakob weggestuur om by sy oom te gaan bly. Vir baie jare het Jakob by sy oom gebly en daar gewerk. Hy het 'n familie begin en het baie ryk geword. Hy het baie skape en bokke gehad en baie slawe. God het vir Jakob gesê om terug te gaan na die land van sy pa toe. Jakob, sy familie en alles wat hy besit het gevat en teruggetrek na die land van sy pa toe. Hy het geweet dat Esau nog daar sou wees. Toe stuur hy twee boodskappers vooruit. Hulle het kom vertel dat Esau 'n hele armie van 400 mans gehad het. Jakob het tot God gebid en hom gevra om hom asseblief van Esau te red. Toe het hy geskenke vooruitgestuur vir sy broer. Daardie nag was Jakob alleen by die kamp omdat hy sy familie en alles wat hy besit het vooruitgestuur het. Maar 'n man van God het met hom kom veg tot die volgende oggend toe. Die man het gesien dat hy nie hierdie geveg gaan wen nie. So toe raak hy aan Jakob se heup en dit breek. Hy sê toe dat Jakob hom moes laat gaan, maar Jakob het gesê, "Ek sal jou nie laat gaan voordat jy my seën nie." Toe het die man vir Jakob 'n nuwe naam gegee. Hy het gesê, "Van nou af sal jy Israel genoem word, omdat jy met God en mens geveg het en jy het gewen." Die man het vir Jakob geseën. Jakob het daar weggegaan en kon nie mooi loop nie, omdat hy 'n gebreekte heup gehad het. Toe het Jakob gesien dat Esau kom met sy 400 armie. Jakob het vooruit gegaan en voor Esau gebuig. Esau het na hom toe gehardloop en hom gedruk. Hulle het albei gehuil en was baie bly om mekaar te sien. Jakob het sy hele familie aan Esau voorgestel en vir hom 'n geskenk gegee, al het Esau gesê hy het genoeg goed.
Die boeties het vrede gemaak en Jakob het die pa geword van die hele nasie van Israel.